Live the Journey se 2021 Faces of the Namib Tour begin teen sononder onder die bome by Solitaire Desert Camp. Die COVID-19 pandemie het die tour met 12 maande uitgestel, maar die wag is nou verby. Ons word voorgestel aan die gidse, is ook die res van die tourgroep. Die verjaarse tour om Jackie Enslin van Tilbag, 78, die oudste lid, Pius Walsh, en Jackie se bierman op Tilbag, Heinrich Koen, hoenderboer van die Parel, en om Jackie se skoonseun, François en Marie Olivier, een afgetrede paartjie van Pretoria, François se dokter, Johan van Rooyen van Windhoek, hy werk in IT, myself, Bertus en my vriend Leon Loots, ek van Kalfinia en hy van Nysna, ons is veeartse van beroep. Ons gidse, Steven en Sam in die recovery voertuig achter, en voor ons hoofgids Luciano Kweekie en sy maat Jander. So 30 km buiten Solitaire sluit Luciano die hek achter die konvooi en dan is het voorwaarts die woestijn in. By die eerste paar duine wat ons teekom, blaas ons bande af en Luciano lê die reels neer. Stay in my tracks unless I advise you to go out of my tracks. Dan beweeg die konvooi tussen die duine. Middagete stop ons aan die bokant van die klipprige rand om te eet en om te rus. Dis baie warm en almal soek skuiling teen die son onder die voertuie se onyx. Na middagete beweeg ons stadig en versigtig aan, maar die skerp klippe tesame met die hitte eis sy tol. En net onder die rand moet ons eerste band ruil op François se Amarok. En verder kom ons aan by 'n uitkykpunt oor die indrukwekkende Kusepravier Canyon. Van daar af ry die konvooi op die rand van die canyon tot by 'n plek waar ons kan afgaan tot in die canyon. Op pad soontoe vier Johan 350.000 km op die klok van sy Toyota Hilux. Pad af in die canyon is steil en sanderig, maar onder Kweekie se leiding maak almal dit veilig tot onder. En dan ry ons nog 'n paar kilometer af in die rivier tot waar ons aftrek en kamp maak vir die eerste aand. Terwyl ons net kan ontspan en 'n koue bier geniet, slaan die gidsspan die kombuis op en later die aand word die heerlikste ete bedien.
Bifusati, Sporsi. Kerels, het lijkt goed. She's good. Very good. Het is die volgende ochtend en na een heerlijke ontbijt val die konvooi in die pad. Ons rij een paar kilometer stroom af tot waar ons die canyon verlaat en aan die noorde kant die een steil klipperige pas uitrij. Aan die bokant is het een kaal maanlandskap, maar die pad neem ons dan nog een prachtige uitkijkpunt oor die Kiesep Canyon. But you get big ones there, by that was your point, you get big ones. Off and then break them off and then I said, and the first thing is on spare, but that was too good, it's zebras. Nadat ons na een paar op Welvicia plante daarna weer gekyk het, is ons weer terug met diezelfde pad op in die rivier loop, waar ons verder rij in een westelijke richting. Teen 1 uur stop ons by Luciano hulle se plaas in die Kiesep rivier, waar ons middagete eet en ons watervoorrade aanvul. Na die leerbaan. By meneer Kooitjie se. Een geboorteplek. Filled up with water. They got water here from the river. Yeah, it was water. Het is bloedig warm na ete. Die voertuie wys dit is 40 grade Celsius plus. Ons moet weer uit die Kiesep rivier kom en ons tog deur die duine voortsit. En die pad uit die canyon uit is steil en sanderig. Loop. Maar ze gooien voor jou. Hoe langs is voor jou? Hoe langs? Gooi op trappen. Alle pad. Hey! Het is een uitdagende middag in die duine. Het is warm en een sterk wind waai sand oorals in. Die sand is sag en die vordering is maar stadig. Thank you.
Maar dat is oop. Laatmiddag besluit Luciano dis genoeg vir een dag en ons stop in 'n breë duinstraat om kamp te maak. Dis nog steeds baie warm en die wind pomp. Sand waai oral in en ons soek skuiling agter die voertuie terwyl die gidspan die kombuis opsluit. Hoe kom jy met my dronk? And your bandages are falling off, yeah. Look at this photo, Danny. Julle gery het vir die photo. Oh, Jackie. Kyk hoe ek hom nou al lank vir my geld. Hoe dit you told me it's going to be the trip of a lifetime. It is, and look at this. Oh, you'll never forget it. Na sononder begin die wind bedaar en 'n paar uur later, na 'n heerlike ete, is die ontberinge van die dag heeltemal vergete. Lamb stew. Die volgende oggend het die wind gaan lê en is ook heel wat koeler. Vandag lê 'n hele dag van hoë duine en steil slipwyse voor. Daarvoor kry ons 'n stewige ontbyt. En na ontbyt val ons entoesiasties in die pad. Oor die punt van 'n duin te jaag en al wat jy kan sien is blou lig, voel baie onnatuurlik. Dit laat jou maag draai en die adrenalien pomp. Partylede van die groep het maar 'n hele ruk gevat om die moed by mekaar te skraap om die eerste slipwys aan te pak. Nog is dit nie die einde nie. Dit was 'n wonderlike dag in die woestyn. Uit die ligheid lyk ons voertuie soos klein muurtjies op die reuse duine. En dit vul jou met ontzag. Yes, Waar by Hendrik aan doen te gaan. By Olifantbad het ons kamp opgeslaan. Hier is permanente fasiliteite en ons het 2 nagte hier geslaap. Die son onder was almal afgepak en in 'n ontspanne lui. What do you mean? Jackie is drinking. He's having a glass of wine. Jackie wouldn't. Jackie doesn't normally drink cold tea. Did you hear what he said? I want some of that wine. Steven. Yes. Steven is an old hoofchef. Brandmeister. Luciano, hy roer alweer pot.
Die volgende ochtend en almal is nou al mooi gevestig in die toerse ritme. Koffie en ontbyt voor ons in die pad val. Eerste op vandag se agenda was die speelgang. Nadat ons die adrenalienvlakke saam met die voertuie se refmeters opgejaag het, het ons verder in die rigting van die see gery. Conception Bay. Verder suid tot by die ou pompstasie en die museumpie daarna. Een klein enkie van die pompstasie af is een klein houtgebouwkie wat vroeger gedien het as postkantoor, douane en polisiestasie toe voorrade vir die nabije myndorpies nog hier afgelaai is. Vandag is dit een museum. Look at the vice, Jackie. Look at your all the vice and all the tools here, Jackie. Bullets. What was what vice? It's here, like a trap and some sort. Which one? It was. Yes, you did. Oh, but you had. You're right. That's exactly what it is. Van die pompstasie af het ons die ou waterpyplyn gevolg tot by die verlate myndorpie. Alles staan nog net soos dit gelos is, dekades gelede. Ons het middagete geëet tussen die verweerde geboue, voordat ons verder is om te gaan kyk na die wrak van die Eduard Boulen. Now the Eduard Boulen was a German boat. It was built in 1891. And this boat got stranded on the 1st of September in 1909 by Captain Barrow. Now the Boulen was on its way to Table Mountain, and early morning there was a thick fog and the boat ran on a sandbank. As Captain Barrow tried to turn the boat off the sandbank, sand got into the engine and it got to a complete standstill.
Van die bowling af is ons terug kamp toe. En soos elke ander aand is daar heerlik gekuier en heerlik geëet. Francesco. Francesco. How can we meet such nice people in a place like this? Look at this. Ik noem het al. This is the best of all. Look at that, Pius. This is the best. Mushroom sauce, chippies, steak. De volgende dag ry ons kus langs, noord in die rigting van Walvis Bay. Dit is soortgelyk aan die doodsakker in Angola met die see aan die een kant en 'n hoë duin aan die ander kant. Die gety is hoog en plek raak ons nat. Die sand suig jou in. Nou moet jy maar loop. Bly in die see tot by die wrak van die Shawnee, 'n sleepboot wat in 1976 hier gestrand het. Van daar is ons weer binneland toe, tussen die duine in. Luciano bring ons tot waar die groep aan 'n duinklim kompetisie deelneem. En Paie stap weg as die onverwagse wenner. Op 'n duin met 'n pragtige uitsig oor die diep blou waters van Sandwich Harbour stop ons vir ou Laas vir middagete. Dan is het noordwaarts op die strand langs tot bij Walvis Bay, waar ons die toer afsluit met 'n onvergetelike aand aan boord van 'n catamaran in Walvis Bay se hawe. Ons is wonderlik onthaal op die catamaran. Die OBS het aanvanklik die koue gebreek en daarna is heerlike kos bedien. Ook oesters en vonkelwyn. Die perfekte einde aan die perfekte toer. Cheers, gesondheid.